Weer paartjies kan hierdie kant staan en twee vriende aan hierdie kant, daar is hy. Voordat ons enig iets verder doen, kom ons buig die hoofde in die gebed. Dierbare Here, is 'n oomblik van 'n wonderlike werklikheid, wat ons as 'n gemeente, 'n geestelike familie het, om saam met hierdie ouers, vanoggend deel te aan die doop. Dis 'n eenvoudige teken, Here, wat U vir ons nagelaat het, sodat ons U nooit sal vergeet nie. 'N teken, Here, dat U ons so lief het, dat U bereid is om met ons 'n verhouding te hê lewenslank. En vanoggend sonder woorde, ervaar ons hierdie onuitspreeklike genade wat U ook vir ons as mense gee. Twee ou seentjies en twee dogtertjies gaan gedoop word, waar ook hulle lewetjies aan U opgedra word en aan U gewy word deur hulle ouers wat bereid is om vandag die verantwoordelikheid te aanvaar om hulle kind groot te maak tot U eer. En Here, deur U genade en deur U voorsiening sal ook hulle dalk die wonderlike geleentheid hê om ergens in hierdie ouerhuis tot bekering te kom. Hulle lewe vir die eerste keer vir die drie enige God te gee. Dis 'n voorreg, Here. Dit gaan nie ongesiens volgend verby nie en ons loof en prys en eer U vir dit. Dankie dat ons elkeen sigbaar het mag sien en beter as die beste preek op aarde. Sien ons vandag die evangelie van Jesus Christus, wanneer ons hierdie kindertjies doop. Wees by ons, Here, ontmoet ons. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here en Verlosser. Amen. Gemeente van ons Here Jesus en julle as doopouers, God het ons lief en ons is sy kinders, voordat ons van God bewus raak. Dit word vir ons juist in die doop bevestig. Die doop is een van die kerk se twee sakramente. Dit gee sigbaar uitdrukking aan God se verbond met ons. Die doop getuig dat ons deel het aan die liggaam van Jesus Christus op grond van sy versoeningsdood en die werk van die Heilige Gees. Die genade van God en die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees het betekenis vir ons elkeen se hele lewe. Daarom doop die kerk die kinders van God. Die doop van hierdie kinders van God herinner ons vandag op dit ons elkeen sy eie doop. Ons glo dat die kerk die opdrag van die evangelie het om mense in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees te doop. Die doop in die naam van die Vader getuig van ons nuwe verhouding met God. Die doop in die naam van die Seun bevestig aan ons die verlossing deur Christus. Die doop in die naam van die Heilige Gees is die waarborg dat die Gees van God in ons wil bly en voortdurend ons lewe wil nuut maak. Die doop roep ons op om God lief te hê. Dis belangrik dat gelowiges die betekenis van die doop ook sal uitlewe. Ouers in die gemeente moet daarom hulle kinders leer wat die doop beteken. Ons kinders behoort te leef van die gemeenskap van die gelowiges te ervaar wat dit beteken om aan God te behoort. Ek wil graag nou aan julle as ouerpare vra om ons die volgende vrae te antwoord, die teenwoordigheid van die gemeente, maar ook die teenwoordigheid van God, die drie enige God. Vader, Seun en Heilige Gees, wat hulle vanoggend hier ontmoet, om voor hom hierdie belofte af te lê. Dis 'n breekdeel van 'n sekonde waar 'n mens ja sê, want dit bind jou vir 'n leeftyd. Die vraag wat ons julle vra is, glo julle dat ons en ons kinders, ondanks ons sonde, deur God in genade aangeneem is? Glo julle dat die evangelie alles bekend maak wat nodig is vir ons verlossing, soos belig is in ons belydenis? Beloof julle, om julle kind te leer wat die doop beteken en te laat groot word in die geloofsgemeenskap van Christus. Wat is hierop julle antwoord, Alfranco en Darene, Hansie en Annelize, Nico en Monique, Marié en Thuis? Terwyl die kindertjies na vore gebring word, sing ons gesang 294 strofe 1 en 3. Ons kan net so bly sit as ons dit sing. Gesang 294 strofe 1 tot 3. Terwyl die kindertjies na vore gebring word.
ons het weer eens fotootjies op van ons hooplidmate vanoggend. Nou met so 'n gesiggie ook te wys as ons hierdie kindjie doop, dat hulle ook net so saam met ons kan weet wie op daardie oomblik gedoop word. Ons gaan die volgorde gebruik van die fotootjies daarbo. So ons gaan met Leané begin, so julle kan vir ons eerste nader staan. Leané, Deetlefs, ek doop die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Aluka, jy moet hierdie kant toe kyk, sien. Aluka, Boyder, ek doop die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Joshua Cornelius van Rooyen, ek doop die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Jaco, Nico, Brits, ek doop die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Hy geniet dit. Ons vra die ouers om na die gemeente toe te draai met hulle kindertjies, maar soms hulle die seënwede toe uit Psalm 268, laat hier die seën op daal.